Chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie, chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie bol. Chat 'n bietjie fucking bol. Lekker boys, welkom by Chat 'n bietjie bol en baie welkom aan ons wenner van die Firewater Your Man kompetisie. Versit my op CBB. Welkom, Manu. Valdo. Hallo. Welkom vir jou vir hierdie kompetisie en ons het lekker gekuier hierdie week en ons is naweek en ons is bly dis verby. Porrie die Janers. Boys, ons het die Janers gewen met 14 man. Dit is 'n gereelde ding wat ons doen, maar daar was baie frustrasie vir ons om aan die gang te kom. Dis moeilik. Ons kyk, ons is ouens wat op tempo werk. Ons wil hulle ref. Ons wil hê hulle moet rondhardloop en ons tackle, ons wil hulle skram en ons wil hulle jaag en in die hoeke sit en dan so fatigue hulle, Porrie. Fatigue, die Afrikaans is fatigue, om hulle moeg te maak en dan breek die wal aan die tweede helfte. Maar daar was 'n frustrasie. Tristan, Was definitief 'n frustrasie, ja. Maar ons het geweet iewers gaan die bokke uit die blokke uitspring en die damwal gaan breek. Definitief. Korrek. Previ, it was a frustrating for Kop, hè? Wait, I don't even know where to start, right? But let me tell you one thing. Those were... My maag het nou net gegrom. Hey, O's, don't get me starting, but the O's played a tight game, right? And we knew that the Fatties and Monies, also known as the Italians, they were going to bring it. They brought the physicality and some good handling there. But hey, in the end, even with 14 men, we showed the O's that's what the Boks are here to do. And we played a terrific game. We even did it against the Frenchies, but hey, let's not go there. Anyway, boys, kom ons address die aartappel in die kamer. Hierdie rooi kaart kak. Nou boys, ek het nie 'n probleem. Ek sien oral wat mense nou comment en te kere gaan. That's the rules. Hulle lusbok. Wat? Maar hulle almal is so, reëls is reëls. I get it. Ek meen, ons leef in so en die reëls is gewoon, die samelewing kort reëls. Die samelewing kort reëls, Porrie. Vir ons om die samelewing te laat funksioneer. Maar ons het nie hierdie kakreëls nodig om rugby laat funksioneer nie. Die game is al oud. Tackled by the outside centre. Ons is al vir lank aan die gang, ons weet hoe dit werk en die probleem is, Porrie, daar's altyd risiko. Daar's altyd risiko. As jy uitdraf, kan jy met jou tokkies kan jy gly en jou rug breek, maar die ouens het dit geweet toe hulle onder 9 begin rugby speel het. Daar gaan nou en dan 'n skraapie wees en 'n ding wat kom. Die probleem kom, reëls en wette is nie altyd reg nie. Soos tax, Porrie, dis 'n pot kak. Maar ons moet dit betaal, anders gaan jy tronk toe. Maar dit maak dit nie reg nie en dit maak dit nie reg vir die game nie. En hierdie reëls is nie reg. Jy moet 'n rooi kaart kry as jy intentioneel iemand wil seermaak. In die ou dae was jy strafkas toe. Jy daar gaan sit en hulle het jou gegooi met blikkies bully beef en borrels. En dit was jou straf. Jy moes daar sit en dit vat, want jou intensie was om iemand te bliksem of seer te maak. Maar as 'n man afduik en hy kan niks meer in sy gemoed doen nie en die ander ou basies hoe laag moet jy gaan? Want die ander ou kan net laag. Hy kan op sy rug lê. En dan moet jy hom nou waar begin ons nou met hoog en laag? Die intensie is nie om iemand seer te maak nie en ek verstaan hulle het mos nou gum guards wat nou 'n alarm afgee. My bakkie doen dit ook as ek reverse. Maar dis nie altyd die ou wat in my vasbliksem nie. Partykeer is die car guard net nader. Ons moet perspektief oor hierdie kak kry, want julle is besig om die game op te fok. Sal jy verstaan nie? Van my kant af wil ek dit sê, ek stem saam. Dankie. Nasie, dit is nie lekker nie. Ja, I mean, really. Die nasie is nie gelukkig nie. En om iemand aan te haal in die slaghuis. Ek stem saam met daai meneer. 'n Mens hou nie daarvan nie. 'n Mens fucking hou nie daarvan nie. Maar julle fuck op. Varkart. Boys, ek dink daar's 'n klomp ouens wat baie goed gespeel het, Porrie. Ek dink Grobbies het 'n goeie game gehad. As 'n ou deurdraf, ek dink Ethan Hooker het 'n baie goeie game gehad. Alhoewel, Porrie, ek dink hy is 'n 12 en hy is dalk meer 'n 13, maar dis early days. Jy kan sien hy migreer so outomaties nog terug vleuel toe en so. Ek dink Moody het 'n helse game gehad, Porrie. Hy het baie, baie goed gespeel. Maar ons varkarts, en ek gaan vir Jeff vra om vir ons te sê wie is ons varkart. Damien Hopskops Willemse. Damien Hopskops. Willemse. En ek wil baie geluk sê aan Erik. Baie geluk, Erik. Jy wen 'n pakkie Varkarandies. So stuur net vir ons jou size. Dan chat ons, want jy's verseker nie 'n medium nie. Spies. Erik Spies. Boys, dit is Maandag hier in TV Land. Corrie, mense weet dit nie, want ek en jy gaan Ierland toe saam met Castle Lager. En ons gaan Woensdag. Ons vlieg Woensdag, so ons moet nou Maandag hierdie goed skiet saam Damien en om dit in te kry. En Porrie, ek moet vir jou sê die Ure is terug. Ek dink hulle het 'n rukkie gevat om weer ritme te kry, maar hulle is warm. Jy kan sien hulle begin gel, hulle begin 'n ritme kry. Hulle het daai vlae van attacks wat omkom en omkom en hulle is gestruktureerd, hulle defense is goed gestruktureerd. Ek dink hulle sou ook die All Blacks gewen het. Nessie Pommies. En op daai noot, baie mense, Porrie, vra wat is geluk? Hoe weet 'n mens iemand is werklik gelukkig en hoe lyk 'n gelukkige mens? 'n Gelukkige, as jy wil, as 'n Engelse speler 'n strafskop kry. Ja! Daai is geluk. Daai is hoe jy kan sien iemand het geluk in hulle lewe en alles gekry wat hulle wou gehad het ooit. Maar die Ure gaan 'n taai een wees. Ek dink ons moet reg wees physically. Ons gaan moet die kicking game gaan interessant wees. Dit gaan 'n taktiese oorlog wees, Porrie. Die ouens ons gaan wakker moet wees en ons gaan ons topspan moet insit en reg wees vir hierdie ding. Van my kant af stem ek saam. Buffalo. Brian, are you on your senuwees or are you comfortable with a game coming this weekend? Well, it's a fantastic spectacle. Ireland hosting the Springboks this coming weekend. It's all to play for. Ireland really showing a lot of character and playing some terrific rugby, but so are the Springboks, and I think it can go either way. I do think Ireland might have a bit more in the tank, but with all the Springbok supporters going there, maybe the Springboks can also pull this one off. With 14 men for the last two games in a row, it's all to play for. 100%. Waldo, nou wil ek net afsluit en vir jou vra, met al die druk in terme van uitvoere van ons gewasse en wat nou gepaard gaan met die Amerikaanse tariewe, jy weet, ons het logistieke probleme in en uitvoer. Op watse raad sal jy gee vir ons uitvoerders om hierdie hele proses te kan omdraai in hulle guns? Drink baie bier, kyk baie rugby, ons sal oukei wees, dink ek. Okay. Ja. Fok, pottie. Cheers.